Goeiemôre almal. Ek groet julle vanoggend in die naam bo alle name Koning Jesus Christus. Ons wil hom loof eer en prys vir die pragtige dag. Ons wil hom eer natuurlik vir die voorreg om deel van hierdie dag te kan wees. Mag sy naam geheilig word, mag sy koninkryk kom, mag sy wil geskied, soos in die hemel natuurlik net so ook op aarde. Ek prys ook die Here vir die absolute voorreg om sy woord te spreek, om 'n instrument vir hom te wees. Ook natuurlik bid ek dat die Here 'n wag vir my mond sal sit, my tong sal knoop, dat ek vandag net spreek wat van hom afkom, dat hy die woord op my tong sal hê, my gedagtes sal verhelder en natuurlik dat hy die Gees van God wat binne my lewe die boodskap vandag na ieder en elk van julle toe sal bring. Ek wil ook van die geleentheid gebruik maak om net dankie te sê vir almal se liefde en ondersteuning en gebede. Elke stukkie ondersteuning en elke inloer maak vir ons baie saak en ons waardeer elke liewe persoon se omgee en se toewyding tot ondersteuning. Ek en my span waardeer dit regtig baie en ons vertrou die Here ook dat hierdie maand, hierdie jaar 'n groot jaar sal wees en dat sy naam natuurlik bo alles daardeur verheerlik sal word. My liewe broer en suster, ek bid en ek het lank gebid vir die Here vir 'n boodskap wat ek vandag na julle toe bring. En vandag se boodskap gesels ek bietjie oor orde en dissipline in God se kerk, in God se gemeente. Ek wil graag vandag gesels oor twee baie onsmaaklike ervarings wat ek binne die kerk oor die Desember feesgety gehad het. Vroeg die Sondagoggend staan ek op met die begeerte in my hart om na die huis van die Here toe te gaan en natuurlik die byeenkomst van die dag by te woon. Tydens hierdie byeenkomst of dienste het kinders onsmaaklik die kerk vol gehardloop, op banke gespring, geskree, gehuil en soms tot amper op die preekstoel of platform geklim. Dit het nie net een keer gebeur nie, maar tweemaal, driemaal tydens twee verskillende dienste wat ek natuurlik bygewoon het. En een van die dienste was op Kersdag gewees, 'n dag wat ek in my huisgesin natuurlik baie ernstig opneem. En dit was baie, baie onsmaaklik gewees. Ek het die hele boodskap van die geestelike leier, pastoor of dominee van daai dag of van daai oggend totaal en al gemis. En ja, ek het my tyd gemors. Ek kon net sowel by my huis gebly het. My liewe broer en suster, dit het my gedryf om vandag hierdie voice note te maak. Glo my, ek was nie al een wat deur hierdie slegte ervarings geraak is nie. Ek glo nie mense besef hoeveel werk en voorbereiding en opofferings en gebed gaan in erendienste in nie. Ek kan byvoorbeeld, as ek na myself kyk, ek kan byvoorbeeld nie eers behoorlik bid as mense in die agtergrond praat of skree of huil of honde blaf. Vertaai wat daar iets is wat 'n mens steur nie. En ja, nou hoe verwag die mense moet die geestelike leier, dominee, pastoor of profeet sy woord bring as daar nie respek vir sy werk is nie. Ek het gaan bid oor alles en hierdie saak voor die Here se voete gaan lê en ja, hy het die volgende op my hart kom lê. Ek gebruik somme van hierdie geleentheid vandag om oor al die ander aspekte van die kerk ook te gesels, alles wat natuurlik en algemeen op ons kerke van toepassing is. Ons God, die God wat ek en jy dien as ons Christen is, die God van Abraham, Isak en Jakob, die God van Juda, die God van David, ons God is 'n God van orde, 'n God van wette, van reëls, van gehoorsaamheid. Hy is nie God van wanorde en disrespek en wetteloosheid nie. Dis nie die God wat ons ken nie, dis ook nie die God wat ons lees in die Bybel nie. Dit is soos byvoorbeeld 'n land se verkeersreëls, as ek dit so kan noem. Dit is soos 'n land se verkeersreëls. As almal net maak en bestuur soos hulle wil, hoe gaan ons land se paaie dan nie lyk nie? Hoe onsmaaklik gaan dit nie wees nie? As jy 'n bestuurder vandag, hier waar ek met jou praat, as jy 'n bestuurder of 'n eienaar van 'n besigheid is, wil jy mos graag hê dat jou werknemers jou sal gehoorsaam en doen wat jy vir hulle sê of wat jy natuurlik van hulle verwag of hoe, stem jy saam met my? Nou net so werk dit met ons regering, ons kerke, ons skole, ons polisie, ons God en natuurlik ons geloof. Ons moet enige gesag bo ons kan respekteer en gehoorsaam. Ons moet God deur harde werk kan verheerlik. Ons moet respekvol wees oor enige gesag wat oor ons gestel is. Almal kan nie net maak wat hulle wil nie. Die woord sê,
Moet nie aan een ander doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. Nou wat is so moeilik daaraan om dit te verstaan? Liefde verander, respect verander, hoe moeilik kan het regtig wees? My liewe broer en sister, God se kerk is 'n plek van heiligheid, 'n plek van gebed, 'n plek van orde, respect, gehoorsaamheid. Dit is nie 'n sirkus nie. Vandag gaan ek 'n paar baie belangrike punte en feite oor die kerk aan julle openbaar en alles wat ek sê, gaan ek uit God se woord natuurlik staaf en bevestig. Dit is wat die Here ook van my verwag en dit is wat julle ook van my verwag wat hierna luister. Kyk waar pas jy in? Kyk waar pas jou kerk in en kyk of julle beweeg julle in God se perfekte wil, ja of nee. Baie baie maklik. Mense sê ek is baie hard op die man af. Ek skep vrees en verdeeldheid. Ek is ongevoelig en aanvallerig. Maar dit is natuurlik van alle waarheid verbloem. Ek praat juis hard omdat ek omgee en omdat elke siel, wit, bruin en swart vir God belangrik is. Ek praat met gesag en die autoriteit wat ek van God ontvang het. Ek praat omdat ek gehoorsaam is aan al God se opdragte. Ek draai nie doekies om nie. Ek praat nie en draai nie, my liewe broer en suster. Jy weet presies waar jy met my staan. Soms maak die waarheid seer. Soms is my woorde bietjie hard, onsmaaklik en ongemaklik, maar sout brand, dit irriteer, dit is gevoelig, maar dit reinig jou, dit maak jou gesond. As iets jou pla, moet jy juist wonder en begin vra hoekom dit jou pla. Veral is dit daar 'n doel en 'n rede, my liewe broer en suster, jy moet alle leerstellings, profesieë, vrae of twyfel in jou hart met die stem van die Heilige Gees kan staaf en bevestig. Anders sal jy nooit weet wat die waarheid is nie. Sonder die stem van die Heilige Gees is jy gedoem om tot 'n val te kom. Kom ek gee 'n voorbeeld. As jy 'n geestelike leier, 'n dominee, pastoor, priester of profeet van 'n kerk of 'n gemeente is wat jouself in diens van God se werk opgeroep het, dan het jy 'n probleem. God het jou nie opgeroep om as 'n geestelike leier vir die mense op te tree nie. God het jou nie die reg, die toestemming, die opdrag of die autoriteit gegee om in sy naam te praat, te profeteer, te doop, te trou of te begrawe nie. Jy het jouself opgeroep. Die wêreld het jou opgeroep. God het niks met daardie keuse of daardie besluit in jou lewe uit te waai nie. Om 'n geestelike leier te wees het 'n goeie beroep geword. Daar is goeie geld om te maak in die naam van die Here Jesus Christus. Ja, jy is 'n Christen. En ja, jy glo in Jesus Christus. Maar jy doen dinge in die naam van die Here waarvoor God jou nie opgeroep of opdrag gegee het nie. So jy is niks anders as 'n valse profeet nie. Die Satan kla jou aan vir ongehoorsaamheid. Hoor vandag die woord van die Here. Deuteronomium 18 vers 20. Ek lees dit vir julle. 'n Profeet wat hom dit aanmatig om in die naam iets te sê, om in my naam iets te sê wat ek hom nie beveel het nie, moet sterf. Dit is hoe ernstig daai sonde is en was. Dit geld ook van 'n profeet wat in die naam van ander gode praat. Sien jy hoe ernstig is hierdie sonde? As jy in die naam van die Here praat, te God het jou nie opdrag of toestemming gegee nie. Die woord sê, luister mooi, as jy met jou hart glo en met jou mond bely dat Jesus die Seun van God is, die Christus, wat deur die maagd Maria gebore is, gekruisig is en op die derde dag uit die dood het opgestaan het, opgevaar het na die hemel, wat sit aan die regterhand van God, ons almagtige Vader. My liewe broer en suster, as jy dit met jou hart glo en met jou mond bely, het jy die ewige lewe. Jy gaan hemel toe. Maar gehoorsaamheid is belangriker as offers. Jy kan nie net maak wat jy wil nie. Jy moet doen wat die Here vir jou sê om te doen. Jy is God se instrument. God is nie jou instrument nie. So as jy vandag, hier wil ek en jy gesels met mekaar, so as jy vandag as geestelike leier binne jou kamer kan ingaan, in gees, binne jou hart natuurlik, met die Heilige Gees kan praat en met die Here staaf en bevestig dat hy jou opgeroep het vir die taak, dan het jy mos niks om oor bekommerd te wees nie. Dan is daar nie 'n probleem nie. Verstaan ons mekaar? Maar as jy nie met God kan praat nie, en hy het jou nie opgeroep nie, hy het dit nog nooit met jou gestaaf of bevestig nie, dan het jy natuurlik 'n baie, baie groot probleem.
As die skoen jou pas, trek hom aan. Kyk bijvoorbeeld na al die verdeeldheid binnen die NG Kerk synodes. Kyk hoeveel misleiding is daar tussen hulle. Baie van hulle luister na hulle self, na ander, maar nie na die stem van die Heilige Gees nie. Baie van hulle is nie deur God opgeroep nie. Nou dit is die geestelike leiers, my liewe broers en susters, wat vir my en vir jou wil kom vertel wat God van ons verwag en wat die waarheid van die woord is hier buite. Ek is jammer, ek kan nie stil bly nie. Ek moet praat wat die Heer op my hart lê, of mense luister of nie. As ek nie praat nie, is jou bloed op my hande, soos die Esegiël 3 vers 18 tot 21 vir ons sê. Daar's genade, luister mooi, daar's genade vir die van julle wat julle sondes, julle swakheid en julle foute aan die Here erken, bely en daarvan distansieer. My liewe broer en suster, luister mooi. As jy vals is, mislei jy ander mense. En as een blinde ander blinde lei, val al twee in die gat of in die sloot, wat jy ook al wil sê. Nou kom ons kyk vandag na 'n paar baie belangrike punte wat die Here op my hart kom lê in verband met God se kerk en gemeente. Ek wil vandag vir elke geestelike leier, elkeen wat in die naam van die Here praat, wil ek vandag, ek bring hierdie skrifte na jou toe om vir jou te bewys hoe wat 'n groot verantwoordelikheid dit is om 'n geestelike leier te wees. Dis hoekom ek hierdie boodskap bring. Dis hoekom God dit staaf met skrifte, dat jy kan besef wat 'n eer en erkenning en verantwoordelikheid dit is om in sy naam te spreek en die aspekte en die verantwoordelikhede wat daarmee gepaard gaan. Kom ons lees. Ek wil vir julle sê, ons kyk eerste na God se gesalfdes. Kyk wat se groot verantwoordelikheid is dit om 'n geestelike leier vir God te wees. God kies self die geestelike leier vir 'n spesiale taak, bediening of beroep. Jy kan nie net jouself oproep en maak wat jy wil nie. Kyk na al die vereistes en verantwoordelikhede. Jy sal nooit hierdie bediening sonder die hulp of seën van die Here kan doen nie, want jou dwaasheid sal geopenbaar word en jy sal pa staan vir elke siel wat jy natuurlik mislei het. As jy nie nou van die Here wil praat en optree, moet jy ook die verantwoordelikheid kan vat wat daarmee gepaard gaan. Hoor vandag die woord van die Here. Kyk hoe groot is die verantwoordelikheid. Kyk hoe presies is die Here op sy keuses. Kyk hoe word sy gesalfdes beklee. Kyk hoe heilig moet hulle lewe. As direkte verteenwoordiger van God se koninkryk moet jy die voorbeeld kan stel. Jy moet deur die Here gelei word. Jy moet met God kan praat, na sy stem luister, doen wat hy vir jou sê om te doen. Jy moet gehoorsaam wees. God is heilig, jy moet ook heilig lewe. Jy moet die woord van God kan uitleef. Jy moet kan praat, skryf, hoor en optree soos Jesus Christus dit sou gedoen het. Jy moet deur die Heilige Gees gelei word. God se stem is kritiek. Kritiek en baie belangrik. Kyk vandag na die skrifte wat God vir my gee. Jy sal sien hoe ernstig God oor hierdie beroep of bediening is. Daar staan geskrywe, die eerste skrif wat die Here vir my gegee het, Levitikus 21 vers 9 tot 12. Ek lees dit vir julle. As 'n priester se dogter haar ontwy deur te hoereer, ontwy sy ook haar pa. Sy moet verbrand word, dis hoe hulle opgetree teen dit. Die hoofpriester op wie se kop olie uitgegiet is om hom te salf en wat georden is om die heilige klere te dra, mag glad nie rou deur sy hare onversorg te laat of sy klere te skeer nie. Hy mag ook glad nie naby enige lijk kom nie, hy mag nie eens met 'n lijk van sy pa of ma verontreinig word nie, hy mag nie die heiligdom verlaat met die oog op 'n sterfgeval nie, want hy kan dalk die heiligdom van sy God ontwy. As hoëpriester is hy met olie gesalf en dra hy die wydingsteken van sy God. Ek is die Here. En weet julle wat die uitleg, die betekenis van daai skrif is? Mense wat deur die Here gekies is om vir hom te werk, het spesifieke standaarde waaraan hulle moet voldoen. Dit is waaroor dit gaan. Ons gaan na die volgende skrif wat die Here my gee. Eksodus 33 vers 11 tot 16, ek lees dit vir julle. Die Here het direk met Moses gepraat soos 'n man met sy vriend. Daarna as Moses terugkam toe, maar sy assistent, die jong man Josua seun van Nun, het nie die tent van ontmoeting verlaat nie. Op 'n keer het Moses vir die Here sê, "Kyk, U beveel my om met hierdie volk te trek sonder om my mee te deel vir wie U saam met my stuur." Toch het U gesê, ek ken jou op jou naam, ek is jou goedgesind. As U my dan goedgesind is, maak my U wil bekend, sodat ek U kan leer ken en kan doen wat U van my verwag. Onthou toch hierdie nasie
is die volk. Toe het die Heere gevra, moet ek self saam gaan en vir jou vrede gee? Toe het Moses vir hom gesê, as jy nie self saam gaan nie, moet jy ons nie van hier af laat wegtrek nie. Hoe sal die mense weet dat ek en jy volk jy goedgesindheid geniet, as jy nie saam met ons gaan nie? Dit is juist deur dat jy met ons saam gaan, dat ons, ek en jy volk, anders is as al die ander volke op die aarde. Die boodskap daar is, God praat met sy profete. Hy wil deel van jou lewe wees. God wil hê jy moet van hom afhankelijk wees, dis waar oor die skrifie gaan, dan die Heere nog een skrif vir my gegee, ek lees het maar vir julle, Leviticus 8 vers 6, vers 10, vers 12, vers 30 en vers 33 tot 36, hoor die woord van die Heere, hy het Aaron en sy seuns laat nader kom na die altaar toe en hulle gewas, Moses het toe met die salfolie die tabernakel en alles wat daarin was gesalf, so het hy dit vir die diens van die Heere gewy. Hy het ook van die salfolie op Aaron se kop gegooi om hom te salf en aan die diens van die Heere te wy. Daarna het Moses van die salfolie en van die bloed wat op die altaar was oor Aaron en sy klere gesprinkel en oor sy seuns en hulle klere. So het Moses vir Aaron en sy seuns en hulle klere aan die Heere gewy. Julle mag 'n week lank nie in die ingang van die tent van ontmoeting verlaat nie, nie voordat die 7 dae van die wydingsseremonies verby is nie. Die dinge wat vandag gedoen is op die bevel van die Heere, baie belangrik, was bedoel om julle sonde te versoen. Daarom moet julle 'n week lank dag en nag by die ingang van die tent van ontmoeting bly en die bevel van die Heere uitvoer, anders sal julle sterwe. Dit is die bevel wat ek van die Heere af ontvang het. Aaron en sy seuns het toe alles wat die Heere deur Moses beveel het gedoen. Nou die boodskap daar, God is presies natuurlik, julle kan hoor hoe gee die boodskappe, die opdragte, wees gehoorsaam. Hy gee die opdragte, hy roep jou op vir diens, hart en duik, dit waar oor die skrif gaan. Die volgende skrif wat die Heere my gee, Leviticus 10, vers 8, vers 9 en vers 11, ek lees het vir julle, die Heere het vir Aaron sê, jy en jou seuns mag geen wyn of bier drink, wanneer julle moet gaan diens doen in die tent van die ontmoeting nie, want dan sal julle sterwe. Sien julle hoe groot oortreding is dit om te drink, voordat jy daai werk gaan doen? Dit is 'n vaste voorskrif, ook vir julle nageslag. Julle moet al die voorskrifte, luister mooi, julle moet al die voorskrifte wat die Heere deur Moses aan julle gegee het, vir die Israeliete leer, vir die Christene leer, vir God se kinders leer. Daai opdrag daarso, die woord daar, wees respekvol teenoor die Heere, moenie sy naam in oneer aandoen nie, alright, moet nie sy naam oneer aandoen nie. Kom ons gaan verder in die volgende skrifie wat die Heere vir my gee, Leviticus 21 vers 6 vers 7, vers 9 en natuurlijk vers 13 tot 15, ek lees het weer vir julle, die Heere wil hê, ek moet het lees, ek moet dit wat ek sê staaf en bevestig uit die woord van God uit, hulle moet aan hulle God alleen gewy wees en mag nie sy naam onheilig nie, omdat hulle gedurig offers aan die Heere hulle God bring, moet hulle gewyd bly. Een priester mag nie trou met 'n prostituut of met 'n meisie wat nie meer 'n maagd is nie. Hy mag ook nie met 'n geskeide vrou trou nie. Hy is aan sy God gewy. As 'n priester se dogter haar ontwy deur te hoereer, ontwy sy ook haar pa. Sy moet verbrand word. Die hoofpriester mag net met 'n maagd trou, met 'n weduwee, 'n geskeide vrou, 'n vrou wat nie meer 'n maagd is nie, of met 'n prostituut, mag hy nie trou nie. Hy mag alleen met 'n maagd uit sy eie stam trou, anders is sy nageslag ontwy. Ek, die Heere, het hom geheilig. My liewe broer en suster, die boodskap daar wat die Heere vir my gee, God se gesalfdes moet heilig lewe. Dit is 'n verantwoordelike roeping van die Heere af. Dis waaroor daai boodskap gaan. Dan gee die Heere vir my nog 'n skrif. Numeri 6 vers 22 tot 27, hoor die woord van die Heere. Die Heere het vir Moses gesê, sê vir Aaron en sy seuns, so moet julle sê wanneer julle die Israeliete seën. Die Heere sal julle seën en julle beskerm, die Heere sal julle tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Heere sal julle gebede verhoor en aan al julle vrede gee, en al julle vrede gee. So moet die priesters my naam oor die Israeliete, oor God se kinders uitroep. Ek en ek sal hulle seën. Alright, so God gee jou die gesag om 'n seën uit te spreek. Baie belangrik. Sien hoe kry jy die gesag, die autoriteit van God daar, baie belangrik. Dis God wat daai opdrag te gee. En dan baie belangrike skrif, Matteus 5
17 tot 20, baie belangrik, hoor die woord van die Here. Dis Jesus Christus, die Seun van God, wat hier praat, dis sy eie direkte woorde, ek spreek het vir julle, Matteus 5, 17 tot vers 20, moenie dink dat ek, dis Jesus gekom het om die wet, of die profete ongeldig te maak nie, ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle hulle volle betekenis te laat kry. Dit verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder vergaan, as dat een letter of een letterstreepie van die wet sal wegval, voordat alles volleindig is. Wie dan ook een van die geringste van die gebooie ongeldig maak en die mense so leer, sal die minste geag word in die koninkryk van die hemel. Maar wie die wet gehoorsaam en anders so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, as julle getrou het aan die wet nie meer inhou, as die van die skrifgeleerders en die fariseers nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. My liewe broer en suster, die boodskap daar is hard en duidelik. God se wette en sy gebooie is jou fondament, riglyn en kompas om die ewige lewe te behaal. Hard en duidelik, hard en duidelik. En ons, wat enige geestelike leier hier buite kan, kan nie daarvan wegsien nie, kan ook die woord draai en swaai om by jou aan te pas nie, jy kan nie compromise aan die woord nie. Elke boek, elke woord in God se Bybel het gesag wat hy afdwing in Jesus Christus se kosbare naam. Kan jy dit sien? My liewe broer en suster, kan jy dit sien hoe ernstig God oor hierdie beroep of bediening is? My liewe broer en suster, ek vat my bedieningswerk vir die Here baie ernstig op. Ek is nie hier om te speel nie. Dit is hoekom ek hard en duidelik op die man af praat. Ek draai nie doekies om of gooi 'n blinde oog vir jou sondes nie. Ek wil nie eendag in die hemel kom en vir God wegkruip of skaam voel vir die manier hoe ek my bedieningswerk vir hom gedoen het nie. Nee, my liewe broer en suster, ek wil weet, ek het my gawes, my minstukke, wat God my gegee het, vermenigvuldig tot eer van sy koninkryk. Ek wil weet, ek het 'n verskil gemaak, nie net in my gesin of my familie, maar tussen volke en nasies. Ek wil weet, ek het my heel beste vir die Here gegee, en daarvoor weet ek ook, as daar 'n prys om te betaal, daar is 'n offer om te bring. My hele lewe is 'n offer vir die Here. God verwag 100% offer van al sy kinders af. Gaan maak 'n verskil, maar moenie ooriywerig raak. Dit is die grootste fout wat baie Christen doen. Hulle raak ooriywerig. Vertaal jy, en buite, weet, moenie ooriywerig raak en buite jou gesag of autoriteit optree nie. Wees gehoorsaam. Doen wat die Heilige Gees vir jou sê om te doen. Sit jou geloof en jou voete en voer God se opdragte uit, dan sal jy oorwinning en vrug op jou roeping smaak. Oorwinning smaak soeter as heuning, baie belangrik. Dan gaan ons oor na die volgende punt wat ek oor die kerk wil gesels, en dit is God se kerk, God se gemeente, die tent van ontmoeting. Nou praat ons oor die gebou. Vertel, ek weet, 'n mens se liggaam is die tempel van God, dit weet ons ook, maar die kerk het ook 'n baie belangrike rol, want dit is die gemeenskap van die heiliges. Dis waar ons kerk toe gaan, en baie belangrik, dit het 'n baie groot hoe kan ek sê, dit het 'n groot plek in die Christen geloof. Daar is 'n doel en 'n rede hoekom daar kerke is, en ek wil vandag vir sê, God se kerk is 'n plek van heiligheid, 'n plek van gebed. Dit is nie 'n rowersnes nie. Dit is nie 'n sirkus nie. Baie van ons kerke hou idols en konserte en vertonings binne die huis van die Here. Baie gebruik God se kerk om besigheid te doen. Baie kerke open hulle deure as platforms vir ikone en sangers om op te tree en geld te maak. Niks is verniet nie. Alles gaan oor geld. Alles gaan oor die skepping en nie oor die skepper nie. Verstaan jy? Ek glo nie hulle besef hoe hard die woord van God teen hulle gaan getuig op die dag van oordeel nie. Ek kan julle 100% verseker dat God dit nog nooit goedgekeur het nie. Julle het die naam van die Here in oneer gebring. Die Satan lag julle uit. Daar is absoluut geen krag in julle geloof of respek en eerbied vir God se huis nie. Nooit sal julle sien of lees dat moslems konserte of vertonings binne hulle tempels hou nie. Hulle het respek vir hulle God. Hulle het respek vir hulle tempels. Maar kom ons kyk vandag na die skrifte wat God vir my gegee het. Luister vandag na die woord van die Here en besluit dan self of julle
Godse naam in onheer gebring het of nie. Daar staan geskrywe, die eerste skrif wat die Here vir my gegee het, is Exodus 40 vers 9 en dan vers 12 tot 16. Ek lees het vir julle. Vat dan salfolie, ek vertaal die boodskap hierse is om te besef hoe heilig is Godse kerk. Vat dan salfolie en salf die tabernakel en alles wat daarin is. Wy die tabernakel en al die toebehore. Wy die tabernakel en al die toebehore, dan sal dit gewyd wees. Laat Aaron en sy seuns na die deur van die tent van ontmoeting toe kom en was hulle met water, want dit is vertaal hulle gaan voordat hulle in die tempel ingaan of die tabernakel ingaan. Laat Aaron dan die gewyde klere aantrek, salf en wy hom sodat hy vir my as priester kan diens doen. Laat sy seuns ook nader kom en laat hulle ook hulle priesterklere aantrek. Jy moet hulle salf soos jy hulle pa gesalf het sodat ook hulle vir my as priesters kan diens doen. Hulle salwing dui aan dat hulle en hulle nageslag vir altyd as priesters sal moet diens doen. Moses het alles gedoen presies net soos die Here hom beveel het. Okay, die boodskap daar wat ek uit daai skrif uit gekry het was dis 'n gesalfde plek en 'n gesalfde diens vir die Here. Alraai, baie belangrik. Dit is hard en duidelik dat dit 'n plek van heiligheid is. Nie enige mens kan daai werk gaan doen nie. God gee daai opdragte en hy roep daai persoon op. Dan die volgende skrif wat die Here vir my gee is Exodus 33 vers 7. Ek lees het vir julle, Moses het 'n tent gevat en dit ver buite die kamp gaan opslaan. Hy het dit die tent van ontmoeting genoem. Elkeen wat na die wil van die Here wou vra, het na die tent van ontmoeting buite die kamp gegaan. Alraai, so die boodskap daar waar die Here vir my gebring het, dit is 'n plek van ontmoeting en om te vra na God se wil. Alraai, dit is die boodskap in daai skrif wat die Here gegee het. Dan Exodus 34:26. Exodus 34 vers 26, ek lees dit vir julle, die keer van die eerste produkte van jou lande moet jy na my huis toe bring, die huis van die Here jou God. Ek het dit gaan maar oor die tiendes, ons moet ons tiendes betaal, ons moet ons tiendes na die huis van die Here toe bring, dit is vir God baie belangrik, maar ons kom kom ons weer by die tiendes. Ons gaan verder aan, die Here gee vir my Exodus 40, vers 34 en 35, ek lees het vir julle, 'n wolk het die tent van ontmoeting oordek, en die magtige teenwoordigheid van die Here het die tabernakel gevul. Moses kon nie in die tent van ontmoeting inkom nie, die wolk was daarin, en die magtige teenwoordigheid van die Here het die tabernakel gevul. So het kom neer op, dit is 'n plek van God se magtige teenwoordigheid, verstaan jy, dit is waar die Heilige Gees beweeg, dit is God se teenwoordigheid waar daar beweeg, verstaan, ons glo in die Heilige Gees, kan jy die Heilige Gees sien? Jy kan nie die Heilige Gees sien nie, verstaan jy, dit is 'n plek van heiligheid, plek waar God se teenwoordigheid seëvier en waar hy bo alles verheerlik word, geloof en geprys word. Dit is maar waar die boodskap daar op daai skrif neerkom. Dan gaan ons die volgende skrif wat die Here vir my gegee het, is Levitikus 8 vers 6, vers 10, vers 12, vers 30, vers 33 tot 36. Die boodskap daar, ek lees het vir julle. Hy het Aaron en sy seuns laat naderkom na die altaar toe en hulle gewas. Moses het toe met die salfolie die tabernakel en alles wat daarin was gesalf, so het hy dit vir die diens van die Here gewy. Hy het ook van die salfolie op Aaron se kop gegooi om hom te salf en aan die diens van die Here te wy. Daarna het Moses van die salfolie en van die bloed wat op die altaar was oor Aaron en sy klere gesprinkel en ook oor sy seuns en hulle klere. So het Moses vir Aaron en sy seuns en hulle klere aan die Here gewy. Julle mag 'n week lank nie in die ingang van die tent van ontmoeting verlaat nie, nie voordat die 7 dae van die wydingsseremonies verby is nie. Die dinge wat vandag gedoen is op bevel van die Here was bedoel om julle sondes te versoen. Daarom moet julle 'n week lank 'n dag en nag by die ingang van die tent van ontmoeting bly en die bevel van die Here uitvoer, anders sal julle sterwe. Dit is die bevel wat ek van die Here af ontvang het. Aaron en sy seuns het toe alles wat die Here deur Moses beveel het gedoen. Alraai, so die boodskap weer eens daar, hierdie keer gaan dit oor die tempel, is ten alle tye moet jy God se opdragte gehoorsaam en natuurlik respekvol optree. Dit is die boodskap wat ek daar gekry het. Dan die volgende skrifgie wat die Here vir my gegee het, ek moet alles staaf en bevestig met die woord van God. Dit is hoe die Here dit wil hê en dit is hoe ek natuurlik die boodskap na julle toe moet bring. Die Levitikus 10
vers 8, vers 9, vers 11. Ek lees het vir julle, die Heer het vir Aaron gesê, jy en jou seuns mag geen wijn of bier drink wanneer julle moet gaan diens doen in die tent van ontmoeting nie, want dan sal julle sterwe. Dit is 'n vaste voorskrif ook vir julle nageslag. Julle moet al die voorskrifte wat die Heer deur Moses aan julle gegee het vir die Israeliete leer. Alright, so twee boodskappe, jy mag nie drink drank gebruik voor jy die werk van die Heer gaan doen nie, en jy moet natuurlik die voorskrifte van die Heer, die Bybel aan die mense leer. Verstaan jy die voorskrifte en bepaling van God se woord? So die boodskap daar waar die Heere vir my gee, dit is 'n groot verantwoordelikheid om 'n geestelike leier te wees. Praat wat God van jou verwag en leer die woord van die Heere aan die mensdom. Vertaai ek, dan die volgende woord, Leviticus 19:30, vers 30 en vers 37, Leviticus 19 vers 30 en vers 37, julle moet my gebooie oor die Sabbatdag gehoorsaam en eerbied hê vir my heiligdom, eerbied hê vir my heiligdom, ek is die Heere, gehoorsaam al my voorskrifte en bepalings en leef daar volgens, ek is die Heere, die boodskap daar, julle moet eerbied hê vir God se heiligdom, gehoorsaam God se woord, hart en duidelijk, dis die boodskap wat ek daar kry, ook natuurlijk, jy moet jou Sabbatdag respekteer, wat die dag jy ook al aan die Heere opwy, of aan die Heere opdra, jy moet die dag natuurlijk respekteer, baie belangrik, dan Leviticus 20, vers 7, Leviticus 20 vers 7 en 8, ek lees het vir julle, wy julle aan my, wees heilig, want ek is die Heere julle God, gehoorsaam my voorskrifte en lees daarvoor, leef daar volgens, ek is die Heere, ek heilig julle aan my, alright, so wees heilig en wees gehoorsaam, dis alles opdragte van die Heere af. Leviticus 20 vers 26, julle moet heilig lewe, want ek, die Heere, is heilig. Ek het julle afgesonder uit die volke om aan my te behoort. So die Heere kies die mense wat hy opdra om die type werk en bediening te doen vir hom op aarde. Baie, baie belangrik. Die boodskap daar, julle is afgesonder deur God. Baie, baie belangrik. Lukas 19 vers 45 en 46, Jesus het na die tempel toe gegaan en die handelaars begin uitjaag. Dis Lukas 19, 45 en 46. Jesus het na die tempel toe gegaan en die handelaars begin uitjaag. Hy het vir hulle gesê, daar staan geskrywe, my huis sal 'n huis van gebed wees, maar julle het dit in 'n rowersnes gemaak. Baie, baie hard en duidelik. Daar praat Jesus, die Seun van God, die Christus, baie, baie sterk en hard en duidelik. Dan gee die Here vir my nog 'n skrif, 1 Korintiërs 14, vers 32. 30, vers 33 tot 38 en dan 40, vers 40, ek lees het vir julle, 'n profeet het immer beheer oor sy gees, o ja, dit is net, 1 Korintiërs 14 vers 32 en 33, ek vra om verskoning, God is toch nie 'n God van wanorde nie, maar van orde en vrede, alright, ek lees het, 'n profeet het immer beheer oor sy gees, God is toch nie 'n God van wanorde nie, maar van orde en vrede, baie belangrik, dis waar die boodskap is, God is nie 'n God van wanorde nie, jy moet beheer oor jou gees hê, baie, baie belangrik, en dan, 1 Timoteus 3, vers 1 tot 13, nou, luister mooi hierso, dit gaan oor die taak en die werk in die kerk, luister nou mooi, hoe ernstig is God se woord oor gesag wat in die kerk is, hoor mooi, 1 Timoteus 3 vers 1 tot 13, dit is 'n waar woord, as iemand graag ouderling wil wees, begeer hy 'n voortreffelike werk, 'n ouderling moet onberispelik wees, getrou aan sy vrou, nugter, verstandig, beskaaf, gasvry en bekwaam om te onderrig. Hy moenie aan drank verslaaf of 'n risiemaker wees nie, maar inskikkelik. Dit vertel nogal baie kere baie van die persoon hoe die persoon moet wees, nê. Vredelievend en nie geldgierig nie. Hy moet sy eie huisgesin, luister mooi. Hy moet sy eie huisgesin goed kan beheer en in alle opsigte op 'n waardige wyse gesag oor sy kinders kan uitoefen. Immers, as iemand nie weet om sy eie huisgesin te beheer nie, hoe kan hy dan die sorg vir die gemeente van God op hom neem? Hy moet ook nie iemand wees wat maar onlangs tot geloof gekom het nie. So iemand kan verwaand word en in die oordeel kom waarin die duiwel hom laat beland.
ook by die mense buiten die gemeente moet hy as 'n goeie man bekend staan, sodat daar nie praatjies oor hom ontstaan en hy in die struik van die duiwel val nie. Net so moet die diakens ook manne van goeie karakter wees. Hulle moet nie uit twee monde praat nie en nie aan drank verslaaf of op oneerlike winsbejag uitwees nie. Hulle moet in alle opregtheid aan die geopenbaarde waarheid van die geloof vashou. Vooraf moet ondersoek ingestel word na hulle geskiktheid. En as niemand beswaar teen hulle inbring nie, kan hulle as diakens dien. Net so moet vroue ook van goeie karakter wees. Nie skinder nie, luister mooi, nie skinder nie. Nugter en in alles betroubaar. 'N diake moet aan sy vrou getrou wees en sy kinders en sy eie huisgesin goed beheer. Die wat as diaken goed gedien het, verwerf vir hulle self 'n eervolle plek in die gemeente en groot vrymoedigheid in die geloof in Christus Jesus. Is dit nie pragtige woorde? So dit vertel jou van die mens wees, vertel jou van leierskap in die kerk as jy kyk na ouderlinge en diakens. Dan 1 Petrus 5 vers 2 tot 4, 1 Petrus 5 vers 2 tot 4, hoor die woord van die Here. Pas die kudde van God wat aan julle toevertrou is goed op. Hou toesig oor hulle, nie uit dwang nie, maar gewillig soos God dit verwag. Nie om eie gewin nie, maar uit toegewydheid, ook nie deur baas te speel oor die wat God aan julle sorg toevertrou het nie, maar deur 'n voorbeeld vir die kudde te wees. En dan wanneer die opperherder kom, sal julle die heerlikheid as onverganklike kroon ontvang. Is dit nie pragtige woorde nie? 1 Petrus 5 vers 2 tot 4 en wat hy skrif hier sê, wees 'n voorbeeld vir ander. Dis waar dit, wie jy die voorbeeld vir ander? Baie, baie belangrik. My liewe broer en suster, die kerk is 'n plek van heiligheid, 'n plek van gebed. Dit is nie 'n rowersnes nie. Die kerk is 'n plek van samekoms en 'n eenheid waar Christene by mekaar kom om die Here te loof en te prys, te sing vir hom deur lofgesange. Die kerk is daar om mense vleeslik en geestelik op te bou en gesond te maak, mense van demoniese besetting te bevry en die woord van wysheid aan die gemeente van die heiliges te openbaar en te verkondig. Dit is onmoontlik, luister mooi my liewe broer en suster, drink hy koppie koffie, maak vir jou koppie koffie, luister mooi. Dit is onmoontlik vir 'n geestelike leier van 'n kerk van plus minus 500 lidmate om elke lidmaat weekliks persoonlik te gaan besoek. Dit is onmoontlik. Dit is juist een van die grootste redes hoekom kerke daar is. Daar kan hy met almal op een slag praat en die woord van die Here wat op sy hart gelê het aan die gemeente openbaar en verduidelik. Verstaan julle hoekom is die kerke daar? As die Here woord van wysheid op jou hart lê om almal op een slag toe te spreek en die woord te bring en te openbaar en te verduidelik. Die kerk is daar om weduwees, weeskinders en armes te help en by te staan. Die kerk is daar om Bybels te versprei. Die kerk is veronderstel, luister mooi, om as 'n eenheid te verenig en verenig te wees. Kyk hoeveel verskillende kerke is daar hier buite. Ons dien een God, ons lees een Bybel, nou hoekom soveel verskillende kerke, my liewe broer en suster, weet julle hoekom? Want mense luister na hulle self, na ander, maar hulle luister nie na die stem van die Heilige Gees nie. Die woord sê, 1 Korintiërs 1 vers 10, die woord sê, ek doen 'n beroep op julle almal broers, in die naam van ons Here Jesus Christus, om eensgesind te wees. Daar moet geen verdeeldheid onder julle wees nie. Julle moet een wees in dieselfde gesindheid en met dieselfde oortuiging, hard en duidelik in God se woord. En dit is waar ons Christene saam moet baie baie hard werk om by mekaar in te kom en ook vir God te bid om ons as 'n eenheid te verenig, ons te help om by mekaar uit te kom. Almal wat glo in Jesus Christus en hom natuurlik as verlosser en saligmaker as koning van hulle harte aanbid en dien. Die kerk is 'n plek waar al 9 gawes van die Heilige Gees moet manifesteer. Die kerk is vir God belangrik. As die kerk vir God nie belangrik was nie, het Petrus en Paulus nie kerke gaan stig nie. Neem ook asseblief kennis dat Jesus vol van die Heilige Gees was toe hy die mense wat besigheid doen in God se tempel aan Jerusalem met swepe uitgejaag het. Vir baie van ons geestelike leiers hier buitekant het God se kerk in 'n besigheid verander. Vir baie het God se kerk in 'n sirkus ontaard. Duidelik
verstaan hulle nie die erns en die verantwoordelijkheid wat daarmee gepaard gaan nie. Daar moet respect vir God se huis wees, daar moet orde wees, nie wanorde nie. Christene moet weet wat van hulle verwag word as hulle by God se heiligdom instap. Daar moet gedragkodes wees, daar moet reëls wees wat eerbiedig moet word, soos byvoorbeeld 'n moederskamer. Hoekom is daar 'n moederskamer in die kerk, my liewe broer en suster? Hoekom is hulle daar? Die moederskamer is daar vir kinders wat nie kan stil sit of stil bly nie. Die moederskamer is daar vir kinders wat nie maniere of respek het vir ander lidmate of vir die geestelike leier van die kerk nie. Die moederskamer is juist daar vir wanneer klein babetjies gevoed of versorg moet word. Dit is die plek waar jy kan hardloop, op en af op banke kan spring, rof kan speel en ongehoorsaam te wees as jou ouers jou nie kan opvoed of beheer oor jou gedrag het nie. Jy as kind is heel duidelik nie daar om na die geestelike leier, dominee of pastoor te luister nie. Moet dit dan nie vir ander lidmate in die kerk ondraaglik maak nie. Sit af jou selfoon. Weet, dit is nog goed wat op my hart gelê word. Sit af jou selfoon. Jy gaan nie jou selfoon in God se huis nodig hê nie. En as jy hom nie wil afsit nie, sit hom dan ten minste sagt en respekteer die ander mense wat ook daar is om jou te respekteer. Almal is daar vir dieselfde doel en rede. Moenie eet of drink, onnodig praat of grappies maak in God se gemeente nie. Sit ordelik en moenie oor stoele klim en klouter of jou voete op banke voor jou sit nie. Respekteer die wat na jou kom. Moenie opspring in die kerk of uitermatig beklei of raas as jy nie saam met die geestelike leier stem nie. Gaan na die tyd na hom toe. Moet hom nie voor die hele gemeente verneder of beledig nie. Gebruik die orde en stappe in God se woord vir teregwysing of vermaning volgens die woord Matteus 18 vers 15 tot 17. Luister na die stem van die Heilige Gees. Dit is die belangrikste van alles. Luister na die stem van die Heilige Gees. Tree in gehoorsaamheid op. Almal kan nie net maak wat hulle wil nie. Baie Christene hou van orgelmusiek, baie is konservatief, baie hou weer van dromme en gitare en fluite en klaviere, baie van hulle is weer opgeruimd en hou daarvan om te dans en hulle arms in die lucht te gooi en die Here met hulle hande te verheerlik. Ons moet leer om mekaar te respekteer, ons moet leer om elke broer en sister se bediening of salwing van die Here te eerbiedig. Nooit sal jy almal gelukkig kan maak nie, my liewe broer en suster, nooit nie. Nie eers Jesus Christus kon dit reg kry nie. Hy is gekruisig omdat hy die waarheid praat het en deur wie? Deur sy eie mense natuurlik. So ja, my liewe broer en suster, respek, liefde en verdraagsaamheid is die kernteken van disippelskap. Almal is daar en doen iets uit hulle harte uit tot eer en verheerliking van die Here en sy koninkryk. Toch moet ons almal oop wees vir tugte, regwysing en vermaning. Dit is alles deel van jou geestelike groei saam met die Here Jesus Christus. Moet nooit in jou geloof stagneer of medebroers en susters in die Here Jesus Christus verag nie. Dat die Heilige Gees die praatwerk doen. Die eie ek moet totaal en al kan uitsterf. Daar is die plek vir selftrots in God se gemeente nie. Jy het jouself verloor, onthou jy? God sit op die troonstoel van jou hart. Nie jy nie, nie Satan nie. Dit is hoe dit veronderstel is om te wees as jy jouself as 100% heilige offer vir God gegee het volgens Romeine 12 vers 1 tot 5. Satan en sy bose magte, my liewe broer en suster, is uit die hemel uit gewerp. Weet jy hoekom? Omdat hulle teen God in opstand en hoogmoed gekom het. Hulle wou nie onder God se gesag knie gebuig het nie. Ons Vader het vir Satan en 'n derde van die engele uit die hemel uit gewerp. Soos 'n bliksemstraal het hulle op hierdie aarde neergeval. En ja, my liewe broer en suster, hulle is tussen ons. Hulle gebruik die wêreld met al sy lekker neie om vir my en jou saam met hulle in die verderf in te trek. Dit is nou die hel, moet dit nie toelaat nie. Jy kan hulle nie sien nie, want jou gees is oog is toe. Jy glo in die Heilige Gees, kan jy Heilige Gees sien? Nee, ons kan nie die Heilige Gees sien nie, nou net so kom Satan en sy bose magte ook na jou toe. Dis hoekom die woord sê in Efesiërs 6:12, jou vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. So die probleem is nie die skepingswerk van God in vlees nie, dis die boosheid wat van binne af uit hulle uit manifesteer. Vertaal jy, 'n menslike liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid en natuurlik het die geestelike aspek 'n baie groot impak op die dag tot dag bestaan van elke liewe siel, elke mens hier op aarde. Sien die vyand vir wie hy werklik is. Vandag gee God vir jou 'n kans. Hy gee vir jou ook sy woord, die Bybel. Dit is jou eie keus of jy onder God se gesag gaan kniebuig of nie. Niemand gaan jou forceer
of in een richting slaan of met rotse gooi nie. Die Heere stuur niemand help toe, my lieve broer en sister, luister mooi. Die Heere stuur niemand help toe nie. Mense maak self die kees om help toe te gaan. Die Bybel soos ek en jou omlees, is die hoogste vorm van gesag in Godse kerk, in Godse gemeente. By God is jy reg of weg. Daar is geen middelweg nie. Alles moet met die stem van die Heilige Gees natuurlijk gestaaf en bevestig word. Kom ons kyk na kleredrag. Kom ons kyk wat die Heer op my hart gelet van kleredrag. Klere red nie die siel nie. Ons allemaal weer, klere red nie die siel nie. Maar klere is maar net een teken van welstand. Dit is wat klere is een teken van welstand. Of jy arm is of jy ryk is. Vertel jy, die armoede of rykdom. As kind is ek groot gemaak met die grootste respek en eerbied vir Godse gemeente. Dis hoe ek groot gemaak het. Dit was nog altyd vir my een eer en een voorreg om netjies kerk toe te gaan. Nie omdat dit oor myself of oor ander gaan nie, maar oor die respek wat ek vir Godse huis het. Baie van ons is bereid om pakke klere aan te trek vir een werksonderhoud of vir een troue, maar die kerk van die Here dra nie dieselfde waarde in jou hart nie. Ek sien soms mense wat met kortbroek en plakkies kerk toe gaan. Ek praat nie hier, my liewe broer, ek praat nie, en sister, ek praat nie hier van arm lidmate nie, ek praat van ryk lidmate wat meer as genoeg het. Tot waar gaan ons die lyn trek? Tot waar gaan ons dit toelaat? Die dag as ons met speedo's en bikinis by die kerk instap, gaan dit tot daar, is dit daar waar ons die lyn gaan trek, is dit tot daar waar ons dit gaan toelaat? Nee, my liewe broer en sister, persoonlik walg sulke optredes my, maar die Heer het my kom leer dat Christenskap nie oor kleredrag gaan nie. God kyk wat binnen mense hart aangaan. Ek wonder net partymal, wat sal mense van my dink die dag as ek met 'n kort broek en plakkies, met 'n help my sterk lyk hempie wat geskeer is, met 'n gesig wat nie gewas is nie, ore wat vuil is, 'n baard wat lank is en hare wat nie gekam is nie, op die preekstoel staan en aan hulle die woord van die Here wil verkondig. Wat sal mense van my dink? Sal ek dieselfde gesag en eerbied afdwing as 'n persoon wat sy roeping, geloof en salwing van God af ernstig vat en opneem? Ek wonder of mense vir my dieselfde respek sal hê. Soms kyk ek na supersport op televisie. Weet jy, wat vir my uitstaan, is nie die mense wat het aanbied nie, maar die manier hoe hulle lyk en hoe hulle aangetrek is, netjies, trots op die werk wat hulle doen, jy kan hulle deur 'n ring trek, kyk byvoorbeeld na skooluniforms, kyk na die verskillende skoolatletiek drag, kyk na werksuniforms, mense is so gemaklik om dit te aanvaar. Nou, hoekom moet ons geloof in ons kerk met die minste tevrede wees? Ek weet, en ek verstaan 100% dat nie allemaal het 10.000 rand vir 'n pak klere nie. Maar as ek kyk hoe precies was die Heer op sy gesalfdes en op die bou van die tabernakel en die tempel binnen Jerusalem, dan besef ek dat God ook soms hoogst vereist is en respek afgedwing het. Baie Christen het meer as ander om te gee. Help die wat nie het nie. Deur uit te reik aan 'n ander wat nie het nie, het sy of dit 'n boemelaar of 'n arm persoon is, beklee jy hom of haar met waardigheid. As jou skoene stikkend is, jou klere vuil en geskeer is, jou hemp se knope is af, jou haar is vuil en oorierig, jou naels is lank, jou oor is vuil, jou baard is ongeskeer, jou broek is te kort vir jou lang bene, en jou stikkende kous en vervalle skoene is ontbloot, kan jy mos onmoontlik nie 'n goeie self of 'n goeie beeld oor jouself hê nie. Maar doen bietjie moeite, my liewe broers, te vat so 'n persoon, doen bietjie moeite aan so 'n persoon, gee hom of haar 'n helpende hand en reik uit in liefde, dan kan ieder en elk van ons 'n positief verskil in sulke persoon se lewe maak. Jy kan vir hom of haar die wegspring gee wat hy of sy in die lewe nodig het. Die kerk se deure moet nooit vir enige persoon gesluit wees nie. Vir God gaan alles oor siele. God kyk na die diepste, donkerste geheim van elke persoon se hart hier buite. Dit is al wat saak maak. Sommige kerk of gemeente sal enige iets doen of toelaat, net om weer die banke van die kerke vol te kry. Ons los die oordeel, straf en vergelding in die hande van die Here. Hy is God en sy perfekte wil moet deur alles geskied. Ek deel graag ook 'n paar baie belangrike skrifte oor die kleredrag en gedragkodes wat God op my hart kom lê het. Daar staan geskryf, die eerste skrif wat die Here vir my gee, Eksodus 28
vers 2 en dan ook vers 41 tot 43. Ek lees het vir julle. Maak vir jou broer Aaron gewyde klere wat waardig en mooi is. Laat jou broer Aaron en sy seuns hierdie klere aantrek. Salf hulle, wy hulle en reinig hulle om vir my as priesters dienst te doen. Jy moet vir hulle linnenbroeke maak om hulle naaktheid te bedek, die broeke moet van die heupe af tot by die bobene strek. Aaron en sy seuns moet dit aan hê as hulle in die tent van ontmoeting ingaan of as hulle na die altaar toe kom om diens in die heiligdom te doen, want anders sal hulle oortreding begaan en sterf. Dit is 'n vaste voorskrif vir hulle en ook vir die wat na hulle kom. So die boodskap wat die Here vir my gee, daai skrif, het God is ernstig oor klere drag. Dit is hard en duidelik. En dan gaan ons verder nog 'n skrif wat die Here vir my gegee het. Eksodus 39 vers 1 en dan vers 42 en 43. Ek lees het vir julle. Van die blou pers bloedrooi wolstof het Besiel en sy helper die geborduurde klere gemaak wat in die diens van die heiligdom gebruik is. Soos die Here vir Moses beveel het, het hulle vir Aaron amsklere gemaak en dit gewy. Die Israeliete het alles gemaak net soos die Here vir Moses beveel het. Moses het al die werk geïnspekteer en gesien dat het gemaak is soos die Here beveel het. Toe het Moses die vakmanne geluk gewens en bedank. So die boodskap wat die Here vir my gee, daai skrif uit, is God is presies in sy opdragte. Dit is hard en duidelik. Dan gaan ons na die volgende skrif toe wat die Here vir my gee. En dit is Eksodus 20 vers 26. Eksodus 20 vers 26. Luister na die woord van die Here. Julle mag nie met trappies na my altaar toe opklim nie, sodat julle nie by my altaar ontbloot nie. Alraight, so hard en duidelik, ontbloting is 'n teken van disrespek en daar wil ek ook vandag sê, of jy 'n vrou is en of jy 'n man is, trek respekvol aan. Verstaan jy, ek stap partykeer in kerke aan wat vrouens se rokkie so kort is, dit, verstaan jy, sy kan nie waag om by trappe op te stap nie, of bo hulle blouse, hulle hemde so ver oop, dit los niks vir die gedagte nie, en dit is so ontbloot, verstaan jy, en op die einde van die dag is daai uittartende gees wat jy het, of daai aanloklike gees, daar wys ek vir jou vandag uit die woord van God uit, ontbloting is 'n teken van disrespek, dis 'n huis van die Here, dis 'n plek van gebed, en dit is 'n plek van heiligheid, en baie, baie belangrik, trek respekvol aan in die huis van die Here, baie, baie belangrik, en dan nog een skrif wat die Here vir my gee, 1 Petrus 3, vers 1 tot 4, hierdie is meestal vir die vrouens, luister, hoe mooi is hierdie skrif, 1 Petrus 3, vers 1 tot 4, vrouens, julle moet aan julle mans onderdanig wees, as daarvan julle is met mans wat nie die woord van God glo nie, en die mans sien hoe godsvreesend julle is, en hoe voorbeeldig julle gedra, sal hulle vir Christus gewen kan word, deur die gedrag van hulle vrouens. Dit sal nie eens vir julle nodig wees, om 'n woord te sê nie. Nou luister mooi wat sê die woord hier. Julle skoonheid moet nie bestaan uit uiterlike dinge soos haarkapsels en juwele en sierlike klere nie. Nee, julle skoonheid moet die van die innerlike mens wees, blywende beskeidenheid en kalmte van gees. Luister mooi, dit het by God groot waarde. Alright, so daar doen die woord van God, die praat wat baie van God kyk wat in jou hart aangaan. Jy moet 'n mooi mens binne en buite natuurlik wees. En dan nog 'n skrif wat die Here vir my gee, 1 Timoteus 2 vers 8 tot 10, 1 Timoteus 2 vers 8 tot 10, ek lees het vir julle, ek wil dus hê dat die mans by elke plek van samekoms met 'n skoon gewete hande in gebed tot God moet ophef, vry van onmin en twis. Van die vroue wil ek hê dat hulle ook in hulle klere drag waardig, beskeie en ingetoe moet wees. Hulle versiering moenie haarkapsels en goud of perels of dierklere wees nie, maar goue werke, so dit vroue betaam wat openlik bely dat hulle God dien. Verstaan jy, dit gaan alles oor die woord wat die Here vir my gee deur hierdie skrif, is daar's orde in God se kerk. Wees opreg, wees 'n voorbeeld vir ander, baie baie belangrik. Dan, hierdie volgende skrif is so naby aan my hart, ek gaan dit vir julle lees, Jakobus 2 vers 1 tot 17, luister mooi, drink 'n koppie koffie, drink 'n koppie tee, luister mooi, wat die Here op my hart kom het, ek lees het vir julle, my broers, dit kan my susters ook wees, julle wat glo,
in ons Heere Jesus Christus, die Heere aan wie die heerlijkheid behoort, moet mensen nie volgens hulle uiterlijke beoordeel nie. Sê nou daar kom in julle samenkoms een man in met gouden ringe aan sy vingers en met deftige kleren aan en daar kom ook een brandarme man in met ou kleren aan. En sê nou julle moet maak een ophef van die man met die deftige kleren en julle sê vir hom, kom sit hier, gemakkelijk. Maar vir die arme man sê julle, gaan staan jy daar aan die kant of kom sit hier by my voete. Het julle dan nie onder mekaar onderskeid gemaak en mense op grond van verkeerde oorwegings beoordeel nie? Luister my liewe broers, kies God die juist die uit wat in die oë van die wêreld arm is om ryk te wees in die geloof en om die koninkryk in besit te neem wat hy beloof het aan die wat hom lief het nie? Maar julle behandel die arme man met minachting. Is dit nie die rykes deur wie julle uitgebuit word nie? En is dit nie hulle deur wie julle voor die hof gesleep word nie? Is dit nie hulle wat die goeie naam skend van hom aan wie julle behoort nie? As julle werklik die wet van die koninkryk van God onderhou, soos dit in die skrif staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, dan doen julle reg. Maar as julle die mense na die uiterlijke beoordeel, doen julle sonde en veroordeel die wet van God julle as oortreders. Weet julle hoe hard en duidelik praat in die woord? As iemand die julle wet onderhou, maar in een opsig struikel, is hy skuldig ten opsigte van al die gebooie. God wat gesê het, jy mag nie egbreek pleeg nie, het ook gesê, jy mag nie moord pleeg nie. As jy nou nie egbreek pleeg nie, maar wel moord, is jy toch nie oortreder van die julle wet nie? Of van die wet, praat en tree dan op, soos mense wat geoordeel sal word volgens die wet wat vry maak. Die oordeel sal openhartig wees en die wat nie barmhartigheid betoon het nie, maar barmhartigheid triomfeer oor die oordeel. Wat help dit my broers, as iemand beweer dat hy glo, maar sy dade bevestig dit nie. Jy sê jy glo, maar jou dade bevestig, jy lewe dit nie. Verstaan jy, dis hoe sê, boom word aan sy vrugte geken. Kan so geloof een mens red? Sê nou daar is een broer of een sister wat nie kleren het nie en dag vir dag honger ly. En sê nou een van julle sou vir hulle sê, mag dit met julle goed gaan, gaan trek julle warm aan en eet genoeg. Maar julle gee nie vir hulle wat hulle nodig het om van te lewe nie. Wat help dit dan? So gaan het ook met die geloof. As dit nie tot dade oorgaan nie, is dit sonde meer dood. My liewe broer, sister, die skrif praat klipsteenhard. Dan gee die Here vir my nog een boodskap, die boodskap eindelijk in die skrif is baie makkelijk, moet nie op die uiterlijke oordeel of partijdig wees nie, God kyk na die innerlijke afdeling van die mense lichaam, elke siel is kostbaar en belangrik, geloof sonder die werke beteken niks, werke sonder die geloof beteken ook niks, baie makkelijk, dis wat Jakobus 2:1 tot 17 vir ons leer. Dan Lukas 20, vers 46 en 47 het die Here vir my gegee, pas op vir die skrifgeleerdes, dis een waarskuwing, wat graag met hulle deftige kleren aan rondstap. Hulle hou van die begroetings op straat, die voorste banke in die sinagoges en die ereplekke by die maaltye. Dit is hulle wat die huise van die weduwees inpalm en vir die skyn lang gebede opsê. Hulle sal baie swaar gestraf word. Verstaan jy so, baie belangrik, die Here gee vir my skrif, die woord daar so is waarskuwing teen skynheiligheid. Dit is nou hypocriet, baie mense is buitenkant, lyk hulle mooi en ferm en christene, maar die binne, dit is wat hulle in hulle donker kamer doen, hoe praat hulle met ander, hoe leef hulle, wat doen hulle as niemand hulle kan sien, hoe leef hulle, vertel jy, dit is waarskuwing teen skynheiligheid, hypocriet. Dan gee die Here vir my nog een skrif, en laaste skrif, Matteus 23 vers 25 tot 28, Matteus 23 vers 25 tot 28, luister mooi na die woord van die Here. Elende wag vir julle skrifgeleerdes en fariseers, heigelaars, julle maak die buitenkant van die beker en die skottel skoon, maar binnen is hulle vol hebsig en onmagtigheid. Blinde fariseer, maak eers die binnenkant van die beker skoon, dan sal jy buitenkant ook skoon wees. Elende wag vir julle, skrifgeleerdes en fariseers, heigelaars, julle soos wit gepleisterde grafte, wat van buiten mooi lyk, maar daar binnen vol doorspene en allerhande onsuiverheid is, so is julle ook. Van buiten lyk julle vir mense vroom, maar van binnen is julle vol heigerarij en minachting van die wet. Jy sien, dit is niks anders te as 'n skynheilige hypocriet. Jy sien, my liewe broers, dit is waar oor
staan op vir Jesus gaan. Verstaan jy, jou lichaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees, en nou baie belang, baie mense gaan kyk na die uiterlike van 'n mens, maar hulle vergeet na die siel en geestes area. Verstaan jy, nou, buitenkant lyk hulle na die beste para in die vlei, maar binnenkant, daar waar die donker is, waar niemand hulle kan sien, is hulle besig met pornografie, of hulle hoer rond, of hulle steel, of hulle haat, of, verstaan jy, of hulle gebruik dwelms, of hulle drink baie, verstaan jy, of hulle pleeg allerhande ander sondes. Nou dit is wat hierdie woord sê, God ken die hart van elke mens, jy kan vir jouself lieg, jy kan vir ander mense lieg, nooit in jou lewe sal jy vir God kan lieg, jy een boom word aan sy vrugte geken, jy kan sien in 'n persoon se optrede, of Jesus binne hom lewe, en of Satan binne hom lewe, baie belang. Dan gaan ons na die volgende punt toe, wat die Heer op my hart kom leed, en dit is tiendes. Nou, God kyk, hoe gee jy met jou hart? Baie, baie belangrik. God weet precies wat gegee en ontvang word. God weet precies wat binnen elke kerk sy finansies aangaan. Daar staan geskrywe, die skrywe die Here van my gees, Lukas 21 vers 1 tot 4, hoor hier die prachtige woord van die Here. Jesus het rondgekyk en die rykes, hulle gawes en die offergawe kus sien gooi. Hy sien toe ook 'n arm weduwee, twee klein muntstukkies daar ingooi en hy sê, dit verseker ek julle, hierdie arm weduwee het meer ingegooi as al die ander. Hulle het allemaal iets uit hulle oorvloed in die offergawe kus gegooi, maar sy het haar in haar gebrek alles ingegooi wat sy gehaard het om van te lewe. Jy sien, die Here ken die hart van die mens en hy weet van, hy ken jou hart, verstaan jy, hy kyk na die vrygewige gewer definitief en hy kyk ook wat in jou hart aangaan. Enige tiendes, luister mooi, drink hy koppie koffie, geniet hierdie leerstelling saam met my wat die Heer op my hart gedruk het. Enige tiendes of weeklikse offergawes behoort aan die Heer. Dit is Godse geld en nie jou geld nie. Jy kan nie net maak daarmee wat jy wil nie. Die kerkraad is 100% verantwoordelik wat met Godse geld gedoen word. Julle gaan rekenskap gee vir elke bedrag wat uitgegee is. Daar moet gebid word oor elke cent. Vir elke rand is daar 'n doel en 'n rede hoekom dit opgeneem is. Ek lees van geestelike leiers wat van Godse geld vat om huise te koop. Sonder toestemming van die Heilige Gees word daar geld gevat om hulle huise te finansier. Ek glo nie hulle besef, my liewe broer, suster, hoe hard Godse woord teen hulle gaan getuig op die dag van oordeel nie. Die Here gaan nie met hulle speel nie. Ja, jy sal lewe, dit wat die woord sê, jy sal lewe uit Godse woord uit, maar alles volgens die riglyne bepalings van Godse woord. Deur die stem van die Heilige Gees sal jy gelei word in waarheid. Jy moet in alles opreg, betroubaar en gehoorsaam wees. God is nie 'n monster nie, maar Satan soek enige rede om jou aan te kla vir ongehoorsaamheid. As jy soos Judas wat lang vinger gehaard het, vat wat nie aan jou behoort nie, sal Satan jou wel tot 'n val bring. Dit is hoekom dit so belangrik is om die Heilige Gees deel te maak van al jou besluite. Moenie vat sonder toestemming nie. Dit is 'n ongelooflike groot verantwoordelikheid om voor te stap en 'n herder van God se kuddes te wees. Jy werk met mense se siele, jy werk met hulle geestelike welstand en is indirek verantwoordelik of hulle hemel of hel toe gaan. Ek werk met tientalle Christene wat nie eer weet wat sonde is nie. Nog nooit het hulle sondebelydenis gedoen of bevryding ontvang nie. Hulle kan nie eer God se stem hoor nie. Hulle het geen gemeenskaplike verhouding met die drie-enige God nie. Dit is absoluut skokkend. Ons mense is so onkundig as dit by die geestelike aspek van ons geloof kom. Ons mense speel kerkie buite, die Satan lag ons uit en die Satan hou partytjie binne ons gemeente. My liewe broer en suster, dit klink hard, maar dit is absoluut die waarheid. Ons mense is geestelik so onkundig. Ek sien daagliks hoe kerke allerhande opvoerings en konserte en gasprekers en sangers uitnooi en bemark om sodoende ekstra geld vir hulle gemeentes te genereer. My liewe broer en suster, waar in die Bybel word dit toegelaat? Waar in die Bybel kan ek dit gaan lees? Waar het Jesus dit gedoen? Die ergste van alles, dan word daar nog kaartjies verkoop om die kostes of uitgawes van die geleentheid te delf. Soms is die geleenthede bonatuurlik duur, soos 100 of 200 of 300 rand te kaartjie. Dadelik word die armes uitgesluit. As jy nie geld het nie, as jy nie welkom nie, bly dan maar eerder weg. Niks in hierdie lewe is verniet nie. My liewe broer en suster, luister mooi vandag wat ek sê. Ons is besig om ons tyd te mors. Ons is besig om van ons geloof en ons God 'n grap te maak. Ons is besig om onsself te vereer
en beter te ag as 'n ander. Ons is hoogmoedig en God sê in Spreuke 6, hy haat hoogmoedigheid. Dit is nie die voorbeeld wat Jesus Christus ons kom leer het nie. Jesus het voete gewas. Jesus was nederig en sagmoedig. Jesus se woord aan elke van ons was juist die volgende, Matteus 23 vers 11 en 12, maar die grootste onder julle moet bereid wees om die ander te dien. Wie hoogmoedig is, sal verneder word, en wie nederig is, sal verhoog word. Ons God, luister mooi, ons God is die skepper van hemel en aarde. Ons God is die God wat in 6 dae alles en almal gemaak het. Alles wat jy voor jou oë sien het ons God in net 6 dae geskape. Hy is God en hy is Here. Daar's niemand anders soos hy nie. Dink jy enigsins God het nie die vermoë, die krag of die mag om jou gemeente binne sekondes finansieel te versterk nie? God kan binne sekondes uitkoms gee. Al die goud, al die silwer behoort aan God. Die groot probleem is ons maak op ons eie krag te staat. Die eie ek wil in beheer wees. Die eie ek wil die scepter swaai. Dit is hoekom daar geen vrug en seën is nie. God hou nie daarvan as ons ongehoorsaam is nie. God hou juist daarvan as sy kinders afhanklik is van hom. God hou daarvan as sy kinders luister na hom. Ons moet God in alles kan respekteer. Bly weg van enige besigheid in God se gemeente. Is baie, baie belangrik. My liewe broer en suster, wil jy waarlik 'n verskil maak? Luister na my. Wil jy 'n verskil maak? Wil jy waarlik iets doen wat jou kerk finansieel kan versterk? Hou dan eerder 'n bazaar of 'n kermis buite God se heiligdom. Bring 'n sambreel en verkoop iets aan jou medegemeentelede. Wat ook al hier op jou hart lê, kan verkoop word. Delf dan jou uitgawes en gee al die wins wat jy gemaak het vir die gemeente. So kan fondse eerlik en opreg voor die Here ingesamel word en elke liewe broer en suster kan deel vorm van die byeenkoms. Dit is mos lekker. Of borgesanger, vertaan jy, of 'n gaskunstenaar uit jou eie sak uit. Doen dit vir jou kerk, doen dit vir jou gemeente uit welwillendheid. Sê vir die gemeente, dit is verniet en dit kom uit jou hart uit. Die Here het dit op jou hart gedruk. Dit is 'n saak van liefde en vrygewigheid, maar almal is natuurlik welkom om 'n dankoffer vir bydrae te gee as die Here dit op hulle harte sou druk. Die volle dankoffer en bydrae sal vir die kerk gaan. Niemand sal wins maak daaruit nie. Alright, moet nooit, luister mooi vandag, as jy in die beheer is van 'n kerk of 'n kerkraad, moet nooit van die Here se geld vat om wins te gaan maak nie. Luister mooi, ek sê dit weer, moet nooit van die Here se geld vat om wins te gaan maak nie. Dit is net so goed, jy vat God se geld en jy gaan dobbel daarmee. Veral nie as dit sonder toestemming van die Heilige Gees geskied nie. Bly altyd gehoorsaam. God het genoeg geld, my liewe broers, dit ry nie nodig om geld na te jaag nie, definitief nie. Ons kerke maak baie foute hier buite. Ek stem ook saam daarmee. Ons kerke maak baie foute hier buite, maar alles is nie net hulle skuld nie. Baie van ons sogenaamde Christene betaal nie eers hulle tiendes aan die Here nie. Almal glo in Jesus Christus. Almal wil hemel toe gaan, maar niemand wil doen wat God van hulle verwag nie. As jy nie tiendes betaal nie, luister mooi, Kurt Jordaan sê dit, skryf dit neer, as jy nie tiendes betaal nie, dan steel jy van God. Dit kan jy gaan lees in Maleagi 3 vers 6 tot 12. Hoe wil jy vir God met jou lewe vertrou as jy hom nie eers met jou geld kan vertrou nie? Vertel jy vir my. Ons Christen is verantwoordelik vir ons eie val. Ons is verantwoordelik vir elke kerk wat se deure toegemaak word. Ons is indirek verantwoordelik dat ons geloof in ons God in die grond in vertrap word. Ja, die kerke bring dit oor hulle self, sê baie Christene vir my. Maar waar was jy toe die dominee, pastoor, leraar, priester, profeet foute gemaak het? Was jy nie veronderstel om diensbaar en bruikbaar te wees as God jou stuur om met hulle te praat of hulle te gaan waarsku nie? Nee, dit is mos baie gemakliker en vinniger om sleg te praat en te skinder. Dit is mos baie makliker en vinniger om jou rug op die kerk te draai en weg te loop. Jy weet, ons wil God se werk doen. Daagliks wil ons oordeel straf en vergeld. Ons wil in beheer wees. Weet jy wat, ons is geestelik so onvolwasse. Ons is soos klein babatjies. Ons drink nog melk in ons geloof. Ons eet nie vleis nie. Almal van ons, luister mooi, almal van ons is verantwoordelik en gaan rekenskap gee op die finale dag van oordeel.
Dan gaan ek naar die volgende stap toe wat die Heer op my hart kom leed. En dit is salving. Wanneer moet daar gesalf word? Wanneer moet iets gesalf word? En natuurlijk hande oplegging, een groot probleem binnen ons kerke. So ek praat hier praat ek oor salving en oor hande oplegging. Ek gesels nou die dag, my liewe broer en sister, ek luister, ek gesels nou die dag met 'n persoon oor die omval en die rondrol in die kerke, met die dienst waar daar met die dienst wat daar uitnodiging gemaakt, en die persoon het voorin toe gegaan. Daar was een bonatuurlijke kracht teenwoordig, en die persoon het geval, sonder dat enige iemand aan hom of haar geraak het. Daar was een kracht teenwoordig, en hy of sy kon nie staande bly nie. Kan dit wees, dat mense dronk word onder die Heilige Gees, dat hulle omval, ja of nee? Dit is wat die persoon my gesels. En my antwoord aan die persoon was eintlik baie maklik geweest. My antwoord was die volgende: jy gaan nooit weet wat is die waarheid as jy nie in jou hart met God kan praat nie. Jy moet die stem van die Heilige Gees kan hoor. Daar is baie verleidende geeste rondom ons. Die Satan is een naaper van die Heilige Gees. Miljoene mense, selfs Christene, word jaarliks mislei deur hierdie einste verleidelike geeste. Die kaap word van die koring geskei deur die stem van God. In gees, dit is nou binnen jou hart, hier binnen in jou hart, moet jy alles met God kan staaf en bevestig, anders is jy gedoem om tot de val te kom. Christenskap gaan nie net oor jou selfie, dit is nie een one man show nie, ons is deel van die een lichaam van Christus, en as een lid lei, lei allemaal saam, daar mag nie eers, luister mooi, daar mag nie eers, volgens die woord van God, daar mag nie eers tale gepraat word in een kerk, as daar nie iemand is, wat het kan uitleen nie. Dit is hoe, dit is die gesag wat die woord na die tafel toe bring. Alles moet met die Heilige Gees gestaaf en bevestig word. Jy weet in Matteus 24:24 sal jy lees dat God waarsku ons dat valse profete in Christus na vore toe sal kom. Hulle sal allerhande wonderwerke en tekens doen wat selfs die uitverkorenes van God sal mislei. Maar hulle sal nie regkom as jy deur die stem van die Heilige Gees gelei word nie, hard en duidelik. Enige persoon kan iets oor my profeteer, luister mooi, enige persoon kan vandag na my toe kom, enige persoon kan iets oor my profeteer, terwyl hy of sy nog bezig is, sal ek klaar vir God vra in my gees, of dit wat ek nou ontvang, van hom afkom of nie, dit wat hierdie persoon spreek, of dit van die Here afkom of nie, jy sien my liewe broer en sister, as iemand iets oor jou lewe profeteer, wat nie van God afkom nie, en jy aanvaar dit, of jy aanvaar die leen, wat oor jou lewe uitgespreek word, dan bepaal dit die koers wat jy stap. Lewe en dood is in die mag van die tong, dit is wat die woord ons leer, dit is wat Godse woord ons leer, jy aanvaar dit, wat oor jou lewe uitgespreek word. Die Satan is baie, baie slinks in hierdie verband, as het by hierdie type dinge kom. Baie profete het een waarseersgees binne hulle, hulle is hoogmoedig en dink hulle self God, hulle word gedryf deur die God van hierdie wêreld. Kyk hoe die farao se goelaars en towenaars in Egypte van dieselfde 10 pla as Moses gedoen. Jy sien, die Satan kyk ook na sy kinders. Hulle kan ook wonderwerke doen. Hulle kan ook vervloek en uitsprake maak. Hulle kan ook misleie mense tot die val bring. Al hoe jy gaan weet of dit van God afkom of nie, is wanneer jy alles met Godse stem kan staaf en bevestig. Niemand, luister mooi, niemand lê my die hande op sonder die opdrag en toestemming van die Heilige Gees nie. Ek lê ook nie hande op mense of salf hulle as die Heilige Gees my nie opdrag gee nie. Vroeg in my bediening, toe ek tot bekering kom het in 2013, vroeg in my bediening het ek juist deur sulke optredes tot 'n val gekom. En ek weet waarvan ek praat, natuurlijk weet ek waarvan ek praat, want ek was self daar. Die Heer het dit juist toegelaat, so dat ek ander daaruit kan leer, en wat wie die Heer ook al op my pad stuur, dat ek hulle val al hierdie type dinge kan leer, is baie, baie bring. Nou die kaf word van die koring geskei deur die stem van die Heilige Gees. Daar is geen ander uitweg, optie of verduideliking nie. Klaar, en dat story, die kaf word geskei, die kaf word van die koring geskei deur die stem van die Heilige Gees, klaar, die woord sê, my skape sal die herders se stem kan hoor, dit staan nie in die Bybel om die boek vol te maak, jy moet Godse stem kan hoor, as jy gesalfde kind van die Here is, anders is daar 'n probleem. So, daar is geen ander uitweg, optie of verduideliking nie, Jesus het na niks en niemand geluister nie, hy het net na die stem van die Heilige Gees geluister, so, volg Jesus Christus se raad, hy is immers,
jou rolmodel. Moet nie net enige uitsprake wat mense oor jou spreek aanvaar nie. Ga na huis toe en bid daar oor. Staaf en bevestig dit eers met die Here. As dit van hom afkom, mag sy wil geskied. Maar as dit nie van hom afkom nie, verwerp jy dit in Jesus Christus se naam. En amen daarop. Salwing en handeoplegging moet net geskied as die Heilige Gees opdrag gee. Alles gaan oor gehoorsaamheid. Alles gaan oor gehoorsaamheid. Die woord is hard en duidelik oor enige salwing of handeoplegging. Die stem van God is kritiek en baie, baie belangrik in die verband. God gee opdrag vir enige salwing of oplegging. Jy moet jou gesag, jou opdrag en autoriteit van die Here af ontvang. Hoor vandag die woord van die Here. Hoor die skrifte wat die Here vir my gee. Daar staan geskrywe, Eksodus 30 vers 26 tot 33. Jy moet die tent van ontmoeting en die ark waarin die getuienis is, daarmee salf, so hy kry die opdrag. En verder ook nog die tafel met al die toebehore, die kandelaar met al sy toebehore, die wierookaltaar, die brandoffer met al sy toebehore, of die brandofferaltaar met al die toebehore, en ook die waskom met sy voetstuk. Jy moet het wy en dan sal dit besonder gewyd wees. Alles wat daaraan raak, sal ook gewyd wees. Jy moet ook vir Aaron en sy seun salf en hulle so wy as om as priesters vir my diens te doen, sê vir die Israeliete, dit is die gewyde salfolie wat deur al julle geslagte heen aan my sal behoort. Dit mag nie sommer op enige mens uitgegiet word nie. Hierdie mengsel mag julle vir geen ander doel gebruik nie. Dit is gewy en dit moet vir julle gewy wees. Iemand wat so mengsel maak en aan 'n onbevoegde persoon gee, moet van sy volk afgesny word. Alright, so die boodskap wat die Here deur daai woord bring is, ontvang jou opdrag van die Here af. Die Here sê vir jou wat moet gebeur. Alright, nog 'n skrif, Eksodus 40, 9 tot 16, ek lees dit vir julle, vat dan salfolie en salf die tabernakel en alles wat daarin is, wy die tabernakel en al die toebehore, dan sal dit gewy wees. Salf die brandofferaltaar en al sy toebehore, jy moet die altaar ook wy, dit moet 'n gewyde altaar wees. Salf die waskom en sy voetstuk en wy dit ook. Laat Aaron en sy seuns na die deur van die tent van ontmoeting toe kom en was hulle met water. Laat Aaron dan die gewyde klere aantrek, salf en wy hom, sodat hy vir my as priester kan diens doen. Laat sy seuns ook nader kom en laat hulle ook hulle priesterklere aantrek. So weer eens die boodskap wat die Here daar vir my gee, ontvang jou opdrag van die Here af. Baie baie belangrik, salwing. Nog 'n boodskap, Levitikus 8 vers 6, vers 10, vers 12, vers 30. Hy het Aaron en sy seuns laat naderkom na die altaar toe en hulle gewas. Moses het toe met die salfolie die tabernakel en alles wat daarin was gesalf, so het hy dit vir die diens van die Here gewy. Hy het ook van die salfolie op Aaron se kop gegooi om hom te salf en aan die diens van die Here te wy. Daarna het Moses van die salfolie en van die bloed wat op die altaar was oor Aaron en sy klere gesprinkel en ook oor sy seuns en hulle klere. So het Moses vir Aaron en sy seuns en hulle klere aan die Here gewy. Weereens ontvang jy opdrag van die Here af. Baie belangrik, die boodskap wat ek daar kry. Numeri 27 vers 18, wat die Here vir my gee, toe sê die Here vir Moses, neem vir Joshua, seun van Nun, 'n man op wie my gees is, en lê hom die hande op. Weereens ontvang jou opdrag van die Here af, baie belangrik. Dan gee die Here vir my Matteus 19 vers 13 tot 15, Matteus 19 13 tot 15. Die mense het kindertjies na hom toe gebring dat hy hulle die hande moet oplê en vir hulle moet bid. Sy disippels het met hulle daaroor geraas, maar Jesus het gesê, laat staan die kindertjies en moet hulle nie verhinder om na my toe te kom nie, want die koninkryk van die hemel is juist vir mense soos hulle. Nadat hy hulle die hande opgelê het, het hy daarvan af weggegaan. Nou baie belang die boodskap wat die Here vir my gee deur daai skrif, Jesus was 'n gesaafde kind van God. Hy het die autoriteit en gesag van God ontvang om kindertjies te seën en hulle die hande op te lê. Ontvang jou opdrag van die Here af. Dit is die boodskap. Dan gaan ons verder aan Lukas 13 vers 10 tot 17, ek lees het vir julle, Lukas 13, 10 tot 17, een keer op 'n Sabbatdag was Jesus in een van die sinagoges besig om die mense te leer, daar was ook 'n vrou, wat al 18 jaar lang gelei het onder 'n bose gees, wat haar heeltemal verswak het, sy was krom getrek en kon glad nie meer regop kom nie, toe Jesus haar sien, roep hy haar nader en sê vir haar, mevrou,
Jij is van jou gebrek verlos. Toe het hy haar die hande opgelee en sy het onmiddellik reg opgestaan en God begin prys. Die hoof van die sinagoge was verontwaardig omdat Jesus op die Sabbatdag iemand gesond gemaakt het. Hy sê toe vir die mense, daar is 6 dae in die week waarop een mens moet werk. Julle moet op een van daardie dae kom om julle te laat gesond maak, nie op die Sabbatdag nie. Toe sê die Here vir hom, julle eigelaars, maak elkeen van julle nie op Sabbatdag sy bees of sy donkie van die krip los en lei hom weg om te laat suip nie. En hier is een vrou, een kind van Abraham, wat werkelijk al 18 jaar lang deur Satan gebind is. Mag sy dan nie op die Sabbatdag van hierdie band losgemaak word nie? Deur dit te sê, het Jesus al sy teenstanders laat skaam kry, maar die hele skare was bly oor al die wonderbaarlike dinge wat hy gedoen het. Weer eens die boodskap deur hierdie woord wat die Here vir elkeen van ons bring. Jesus was een gesaafde kind van God, hy het autoriteit en gesaaf van God ontvang om demone uit mense uit te drijf en hulle die hande op te lee, ontvang jou opdrag van die Here af, baie, baie belangrik, weer eens, ontvang jou opdrag van die Here af, dan Handelinge 6 vers 5 tot 6, ek lees het vir julle, Handelinge 6 5 tot 6, die voortel het by al die gelowiges byval gevind, en hulle het Stefanus gekies, een man met een vaste geloof, en vol van die Heilige Gees, en verder Filippus, Prochorus, Nicanor, Timon, Parmenas, en Nicolaus, wat van Antiochia afkomstig was en van tevore uit die heiligdom tot die jodendom oorgegaan het. Die gelowiges het hulle voor die apostels gebring en die het vir hulle gebid en hulle die hande opgelee. Alright, alles gaan oor gesag, autoriteit en opdrag van die Here af. Handelinge 8, ek gee die Here nog 'n skrif. Skies, ek moet alles wat ek sê en doen, moet ek natuurlijk staaf en bevestig uit Godse woord. Het Handelinge 8 vers 14 tot 17. Bid dat God die mense met die Heilige Gees sal doop. Toe die apostels in Jerusalem hoor dat die mense in Samaria die woord van God aanvaar het, dit is Handelinge 8, 14 tot 17, het hulle vir Petrus en Johannes daarin gestuur. Die het toe gegaan en vir die mense daar gebid dat hulle die Heilige Gees moet ontvang, want die Gees het nog nie op een van hulle gekom nie. Hulle was net in die naam van die Here Jesus gedoop. Die apostels het hulle die hande opgelê en hulle het die Heilige Gees ontvang. Weer eens die boodskap daar, bid dat God die mense met die Heilige Gees sal doop en ontvang natuurlijk jou gesag en autoriteit van die Here af. Verstaan jy, baie belangrijk, hulle was ook gesaafde kinders van die Here. Handelinge 9 vers 10 tot 12 en vers 17, hoor jy die woord van die Here. In Damascus was daar 'n sekere volgeling van Jesus met die naam Ananias. Die Here het hom in 'n gesig geroep. Ananias, hier is ek, Here, het hy geantwoord, en die Here sê vir hom, gaan dadelijk reguit straat toe, en gaan vra by Judas se huis na 'n man van Tarsus, met die naam Saulus. Hy is besig om te bid, en hy het in 'n gesig 'n man met die naam Ananias sien inkom, wat hom die hande oplees, sodat hy weer kan sien. Ananias het toe gegaan, en in daardie huis gekom. Hy het Saulus die hande opgelee, en gesê, Saul, broer, die Here Jesus wat aan jou verskyn het toe jy op pad hierheen was, het my na jou toe gestuur sodat jy weer kan sien en met die Heilige Gees vervul kan word. Weer eens, Saulus besig om te bid, God gee die opdrag vir hande oplegging. Baie, baie belangrik. Jy sien, alles gaan oor gehoorsaamheid. Nog een skrif wat die Here my gee, Handelinge 19 vers 1 tot 7. Terwyl Apollos in Korinthe was, het Paulus deur die binneland gereis en in Efese gekom. Daar het hy 'n groepie gelowiges gekry vir wie hy gevra het, het julle die Heilige Gees ontvang toe julle gelowig geword het? Ons het nog nie eens gehoor of die Heilige Gees al gekom het nie, het hulle geantwoord. Wat is oor doop het julle ontvang, vra hy toe? Die doop van Johannes, antwoord hulle. Daarop sê Paulus, Johannes het die mense gedoop as hulle bekeer het, maar hy het vir hulle die volk gesê dat hulle in die een moet glo wat na hom kom, en dit is in Jesus. Toe hulle dit hoor, het hulle in die naam van die Here Jesus laat doop. Paulus het hulle ook die hande opgelê, toe het die Heilige Gees op hulle gekom, en hulle het ongewone taal en klanke gebruik, en hulle het geprofeteer, hulle was altesaam omtrent 12. Weer eens, God gee die autoriteit en opdrag om hande op te lê, baie, baie belangrik. Verstaan jy, Paulus en Petrus het die gesag en autoriteit van God ontvang. Dan gee die Here vir my 1 Timoteus 5 vers 21 en vers 22, ek beveel jou voor God en voor Christus Jesus en die uitverkorene engele om jou aan hierdie voorskrifte te hou sonder veroordeel of partydigheid. Moenie
iemand oorhaastig die hande oplee en jou so aan die sondes van 'n ander medeplichtig maak nie. Sorg dat jy onberispelik bly. So baie belangrik, moenie oorhaastig die hande oplee nie. Baie belangrik, alright, dit is maar net 'n riglyn, 'n baie belangrike riglyn in God se woord. Dan gee die Here vir my die tweede laaste skrif, 2 Timoteus 1 vers 6, om hierdie rede herinner ek jou daaraan, dat jy die genadegawe van God, wat God jou gegee het, toe ek jou die hande opgelê het, soos 'n vuur weer moet aanblaas. So baie belangrik is maar net 'n gawe wat jy ontvang het, toe die hande opgelê is, het die persoon, Timoteus, 'n gawe ontvang, en jy moet dit met die vuur aanblaas. Jy moet nie die Heilige Gees teenstaan teenstaan nie. Verstaan, jy moet respek hê, jy moet daai gesag, daai autoriteit wat jy gekry het, moet jy natuurlik aanvuur en beweeg en die werk van die Here doen soos God jou natuurlik lei, alles in opdragte en autoriteit. Dan baie belangrik, nog 'n belangrike skrif wat die Here aan my wys, Jakobus 5 vers 14, as daar iemand van julle is wat siek is, moet hy die ouderlinge van die gemeente laat kom en hulle moet vir hom bid en om met olie salf onder die roeping van die naam van die Here. Baie belangrik, nou alles gebeur natuurlik in gehoorsaamheid. God gee natuurlik vir daai mense die gesag, die autoriteit, en met die stem van God kan hoor en gaan waar die Here jou stuur. Baie baie belangrik. Nou ter afsluiting wil ek dan net sê, in vlees is ek so klein soos 'n sandkorreltjie binne see. Dit is hoe klein ek is in vlees. Maar in gees is ek tot alles in staat deur God wat vir my die krag gee. Jy sien my liewe broer Christus, ek lewe in hom en hy lewe in my. Hy is in my, om my, hy is oral. Ek kan nie, maar ek weet my Vader kan, en my Vader is nog al die tyd in beheer. Daar is niemand in die hemel of op aarde soos hy nie. Al die lof en eer kom hom toe. Mag sy naam bo alle name, Koning Jesus Christus, die naam bo alle name, bo alles en alles en almal verheerlik word. Ek dank jy vir almal se luister en vir die voorreg om hierdie leerstelling na julle toe te bring, en mag die Here kunsmis en water gooi oor die saad wat sopas in julle harte geplant is, en mag die Here kunsmis en water gooi in die lande in oes as die saad ryp is. Dit is baie baie belangrik, en mag elkeen sy medebroer en suster in die Here Jesus Christus respekteer, ook die tempel, die huis van die Here, die kerk van God respekteer, en die gesag wat daarmee gepaard gaan. En ek wil vandag vir elke geestelike leier wat na my luister, wil ek vandag vir jou sê, jy weet wat, jy glo in Jesus Christus en jy glo dat hy die Seun van God is en wat hy alles vir ons aan die kruis gedoen het, en jy het die ewige lewe as jy met jou mond bely en met jou hart glo dat Jesus die Seun van God is, die Christus, het jy die ewige lewe. Maar baie baie belangrik, ons kan nie buite ons gesag autoriteit optree nie. As jy self besluit om te gaan studeer vir 6 of 7 jaar en jy kry wêreldse wysheid en jy word in die wêreld goedgekeur, jy kry jou sertifikaat, jy word ingesweer, en net omdat jy daai sertifikaat en daai wêreldse wysheid deur universiteit ontvang het, is dit nou outomaties jou toestemming om in die naam van die Here te praat en te profeteer, te trou, te doop, te begrawe. My liewe broer en suster, wie het jou opgeroep? Het God jou opgeroep of het jy jouself opgeroep? En dit is waar die probleem is. Verstaan jy, ek probeer nie neerkyk of verdeeldheid saai of afgunstig wees of geestelik hoogmoedig wees. Ek praat omdat ek omgee, omdat ek weet wat 'n belangrike werk hierdie is. En dis hoekom ek praat, omdat ek lief is vir elke Christen. As die Here afkom, wil nie een van ons voor Jesus staan en hakel nie. Ons wil 100% weet waar ons gaan, en ons moet hande vat, ons moet kan tugte, regwysing, vermaning, is alles deel van ons geestelike groei saam met die Here. En dit is belangrik dat ek praat, ek bedoel, die Here gee my die opdrag, en as jy hierdie voice net hoor, kan ek jou 100% verseker, dit is gestaaf en bevestig deur die Here, om dit te plaas, om dit op die groep te sit, en dit uit te stuur. En ja, my werk is om te praat, of mense luister of nie, dit is wat die Here van my verwag. Ek wil vir almal baie dankie sê, vir al julle liefde, ondersteuning, vir die lekker luister, en ja, mag hierdie boodskap vrug dra in jou hart, en mag ons mekaar respekteer, en mag ons reg wees as Koning Jesus Christus kom, ook hande vat, mekaar bemoedig, en ook tig en teregwysing kan ontvang, en mag voorstap vir die Koninkryk van God, en leer deur ons fout, en altyd nederig sagmoedig wees om te sê, weet jy wat, ek is nie perfek nie, maar ek is bereid om te luister. Die woord sê, daar is net een wat goed is, en dit is die Vader wat in die hemel is. Ek prys die Here vir die wonderlike voorreg om hierdie boodskap vir julle te bring. Wees geseend in die Here Jesus Christus, mooi dag word vir jou en jou gesin en ons christelike broers en susters in die Here Jesus Christus toegewens.